Hallo, my naam is Heleen Meyer en ek wil vandag 'n bietjie met jou gesels oor watter planne jy kan maak om oorskiet boerewors of selfs steak in 'n nuwe ete te omskep. Die eerste idee is om sommer 'n vinnige panomelet te maak. Jy kan regtig doen net wat vir jou werk. Begin byvoorbeeld deur 'n ui te souteer, miskien 'n bietjie soetrussie, selfs klein tomaties. Sorg dat alles gaar is, dan klits jy 'n paar eiers, skink dit bo-oor en maak seker dat die pan dan op 'n medium of 'n matige temperatuur is, sodat die eier geleidelik begin stol. En sodra jy sien dat die onderste laagie gestol is, dan sit jy stukkies van die steak of dan nou die boerewors daarin. Sit die temperatuur heeltemal af en sit 'n deksel op en wag net tot die eier gaar is. En binne 'n paar minute het jy 'n heerlike familieete. Die tweede idee wat ek het, is om sommer net 'n pot kos te maak. Party mense noem dit cowboy food of cowboy kos. Jy begin weer met 'n ui en miskien 'n blikkie tamatie, blikkie gebakte bone is ook baie lekker daarin en dit kan jy geur met vars kruie of balsamiese asyn, paprika, currypoeier, net waarvan jou gesin gaan hou. Sny die wors in stukkies, roer dit daardeur en binne 'n paar minute het jy 'n heerlike vullende en baie geurende ete. Jy kan selfs 'n paar spinasieblare byroer as dit iets is waarvan jou gesin sal hou. Watter kind hou nie van 'n pasta gebak nie? Maar dalk het jy nou nie tyd om eers 'n maalvleismengsel voor te berei nie. So, oorskiet steak of oorskiet wors is absoluut perfek daarvoor. Berei jou gunsteling tomatiesous mengsel voor, selfs 'n tomatiesmoor kan werk. Kook die pasta, sny die vleis of die wors in stukkies, meng dit alles deur, sprinkel maar 'n bietjie kaas oor, druk dit in die oond en jy het 'n aandete. Nog 'n lekker idee met daai oorskiet wors, boerewors of vleis is om 'n growwe slaai daarvan te maak. Soms het 'n mens een of twee goed van jou slaaibestanddele oor wat nou nie genoeg is vir 'n hele groot slaai nie, maar wel genoeg is vir so 'n tipe idee. 'n Mielie of twee wat oorgebly het, wat jy in groterige stukke van die stronk afsny, klein tomatietjies wat jy dalk net in die helfte of kwarte sny, lekker blokkies soetrussie en komkommer kan jy net eenvoudig met die gesnyde boerewors of steak deurmeng, miskien 'n bietjie feta kaas, weer eens 'n handvol spinasieblare, is heerlik as 'n maaltyd. Skink sommer 'n bietjie olyfolie en balsamiese asyn daaroor of as jy 'n slaaisous het, kan dit ook werk en weer eens 'n vinnige, maklike manier om daai oorskiet absoluut 100% te gebruik. Die vyfde idee wat ek het, is wanneer daar nou regtig 'n laaste bietjie wors en steak oorbly wat dalk nou nie genoeg is vir 'n hele groot maaltyd nie, maar dan kan jy iets ligs daarmee voorberei. Toebroodjies met 'n lekker rolletjie of vars gesnyde brood, wraps of pitas is perfek daarvoor. En maak dit interessant. Smeer miskien 'n bietjie gewone maaskaas daarop. Sit 'n lepeltjie korrelmosterd by en dan jou gunsteling slaaibestanddele. Tamatie, blare, komkommer, dalk het jy 'n bietjie gekarameliseerde uie. En al daai elemente maak 'n vullende maaltyd, al is dit die ligte ete van die dag. En as jy dan 'n stukkie wors of 'n skyfie of twee steak daarin sit, gaan almal absoluut heerlik smul. Moenie mors nie, maak die beste van dit wat oor is en wees kreatief met dit wat in jou kombuis is. Ons gesels gou weer.